Sluit aan by Sink Stories op ons webtuiste en kry die nuutste stories en toegang tot ons hele versameling. Maar vir nou, geniet hierdie storie. Sink Stories. Jy luister nou na 'n Sink lekker luister storie deur Martin Schwella. Blommetjie blom en astertjie val. Blommetjie blom is 'n vrolike klein blommetjie. Sy geniet dit vreeslik om buite te speel. Sy giggel en dans in die son en dit word net nooit vir haar te veel. Yippie, yay! Woehoe! Astertjie val, 'n treurige ou blommetjie, altyd moeg en baie skaam. Alhoewel die twee blommetjies sissies is, speel hulle amper nooit saam. Elke dag gaan Blommetjie Blom uit om in die son te speel. En as sy vir Astertjie Vaal nooi, dan is dit vir haar net te veel. Nee, ek voel nie so lekker nie. Gaan jy maar, sê Astertjie Vaal. Blommetjie Blom wonder hoekom haar sussie altyd nee sê as sy haar gaan haal. Dan voel Blommetjie Blom die lekker sonstrale, dit kielie haar. Blommetjie Blom kry sommer lus om te dans, sing en baljaar. Blommetjie Blom verwonder haar aan die skoenlappers, voeltjies en bye. Sy wens Astertjie Vaal was saam met haar. Sy wens sy kon saam kuier. Elke oggend begin dieselfde ding weer en weer. Blommetjie Blom nooi vir Astertjie Vaal en dan sê sy: Nee, nie vandag nie. Ek is te moeg om te speel. Ai, Blommetjie Blom wou so graag al die mooi met haar sussie deel. Blommetjie Blom is op haar gelukkigste in die son. Sy blom. Die goggatjies vlieg en die skoenlappers draai om en om. Sy sien die wolke en die helder blou lug. Die natuur is beeldskoon. Wat 'n gesig. Haar hartjie voel sommer bly. Ek wens Astertjie Vaal kom speel saam met my. Ag, liewe son, groet Blommetjie Blom. Sy praat met die son. Hoekom wil my sussie nie saam met my kom? Die son dink so bietjie. Ho, ho, my liewe Blommetjie Blom, antwoord die son. Het jy al ooit vir haar gevra hoekom? Ek het nooit daaraan gedink. Dink Blommetjie Blom. Wat 'n goeie plan. Dankie, liewe son. Ek gaan haar bietjie vra. Ek kan. Die volgende dag, toe die voeltjies vrolik begin sing en die son opkom, Jippie! roep Blommetjie Blom. Vandag gaan ek my sussie vra. Hoekom? Astertjie Vaal, wil jy vandag saam met my in die son kom speel? Vra Blommetjie Blom. Nie vandag nie. Antwoord Astertjie Vaal. Asseblief sê my hoekom. Blommetjie Blom, ek sou graag saam met jou wou speel. Maar elke keer as ek saamkom, wil jy nie die sonlig met my deel. Dan staan ek agter jou in die skaduwee. Dan bly ek eerder hier, want dit maak my hart seer. Ek het al probeer, maar ek kry geen son. Dit gebeur elke keer. Ek het nie geweet ek vat al jou son nie. Ek is jammer, Astertjie Vaal. Blommetjie Blom vra om verskoning en Astertjie se gesiggie begin straal. Ek het 'n plan. Sê Blommetjie Blom. Jy moet saam met my kom. Ek sal vir jou 'n plekkie maak om te speel. Van daardie dag af het die twee blomsissies die sonlig gedeel. Hulle kon lekker lag, sing en dans, die natuur bewonder. Hulle het toe elke dag saam geniet tot son onder. Blommetjie Blom het gewys sy gee om en Astertjie Vaal het nou weer soos altyd gestraal. Die einde. Yippie, yay! Woehoe! Stories. Vir goeie stories in Afrikaans met gesonde waardes en lesse. Sluit aan by Sink Stories.